Goeiedag, my naam is Steun en ek is van en via aan die Kaap en is vir my baie lekker om vandag by die mosaïek oordeenkings te kuier. Ja, um, dis Kersfees en wat 'n wonderlike tyd. Dit is my altyd so lekker om net te voel alles word ligter en um alles verander om ons. En ons gaan die volgende tyd nou gesels oor name vir Jesus en ek dink dis presies wat Jesus doen is hy vir alles alles aan, om ons. En die name wat vir hom gegee word, dan ons help om te verstaan maar hoe verander hy dinge om ons. So die woord wat Jesaja het te paar name, daar was baie gewonder. Maar wie gaan hy wees en hoe gaan hy wees en wat gaan hy doen? En toe sê Jesaja my hê sal genoem word wonderbaarlik. En vir die volgende tyd gaan ons praat oor wat beteken die woord wonderbaar. En jy kan dit amper voel aan die woord. Dit is daar's groot verskil om te sê iets is wonderbaar en iets is wonderlik. Wonderlik klink lig, maar wonderbaar hy het, um, het 'n eie gewig aan hom. En dit sê hoe iets waar die woord vandaan kom en dit impliseer verwondering. En is dit nie so dat enige verwondering het te doen met dit wat jy waardeer en met skoonheid want want dit is presies wat wat verwondering is en waar verwondering gebore word en ons almal word na dit toe getrek. En wanneer jy iets bewonder of jy begeer dit, um, jy wil nader aan dit kom, jy dis so 'n groot verklikker as jy verby hom loop. Hy bring jou tot stilstand en dan hy vra jou om meer as een keer te kyk. Net die probleem met skoonheid vandag is as ons daaroor praat wat vir jou mooi is, is nie noodwendig vir my mooi nie. Dink nou maar byvoorbeeld aan kultuur. Daar's sekere kulture waar marfrou's mooi is en daar's sekere kulture wat vrouens wat vet is weer mooi is. Soos die een domein wat enig sê het ek dit getrou met 'n onge liertjie en nou sit ek met 'n vet plantjie. So in 'n sekere gehoor gaan dit 'n kompliment wees en in 'n ander gehoor gaan dit 'n belediging wees of net die kleur wit. Ehm um, wit in in Groenland is 'n bose kleur. En wat ons eintlik reg gekry het moet skoonheid en as ons praat van skoonheid is dit ons reguleer dit, ons beheer dit myteë onbidt ons dit ons sê eintlik ons te kultuur wat eintlik vir jou sê ja dit is mooi en dit is nie mooi nie of dit is lelik dink nou maar net aan kuns baie kere is kuns niks anders as die verpakking of in hierdie verskriklike deel gallerij waar die kuns gehang het wat nou die kuns werk baie meer werk werkmakers wat hy is um, ons het 'n kultuur wat wat eintlik skoonheid en verwondering aan ons probeer verkoop. Nou bid um, Mosis in Psalm 90 vers 17. Hy sê let the beauty of God be upon us. Dower dit ook gebid. Hy het gevra dat hy asb lief die skoonheid van die Here kan sien en hy sê en ek begeer om in die huis van die Here te wees en in die Engels sê to behold the beauty of God nou wat was in die huis wat was in die tempel was al daar die ongelooflike voorwerpe wat jou gehelp het om aan God te kan dink en hy sê o wat ek begeer is sy skoonheid en is waarvoor ek bid nou hoekom want ek en jy word waarna ons kyk. 1 Korintiërs 3 sê Paulus en terwyl ons met 'n gesug soos in 'n onbedekte spieël na die heerlikheid van die Here kyk, word ons verander. So dit waarna ons kyk, is dit wat ons word. So ons het 'n groot groot behoefte in ons lewe om te weet wat skoonheid en om daarna te kyk. Jy sê dit op 'n ander manier sê dit die lamp van die liggaam sien ook. En as die oog reg is, dan is die hele liggaam verlig. So waarna kyk jy? Waarvoor gebruik jy jou oë? En kan jy voel hoe presies dit jou lewe verander? Ook in jou 'n bewondering bring vir 'n dieper sien, vir 'n twee keer kyk na wie die Here is. Hig jy al in jou lewe gevoel jy sien iets van die Here? En hiulik bly, hiulik nie weggaan nie, hierna wil ek kyk. Dis waarvoor Moses gebid het en dis waarvoor Dawid gebid het. En dit is die uitnodiging van Kersfees om op 'n plek te kom wat dinge nie net skoon of mooi is nie, maar wonderskoon en wonderbaar in ons lewe is. En mag jy in hierdie tyd ervaar, mag jy hierdie gebed elke dag bid dat jy dit kan sien. En ons gaan in hierdie volgende paar dae sels oor maar hoe kan jy dit sien in dit baie keer nie die kultuur is wat aan ons skoonheid en verwondering probeer verkoop nie maar dit iets is in god is wat jy kan sien wat jou hele lewe ten diepste raak wat jou tot stilstand bring wat jou twee keer laat dink wat jou wil laat bid wat jou nie kan laat ophou dankie sê nie Jesus het gesê dat as hy kom, gaan sy naam dit wees en jy gaan dit ervaar. Kom ons bid saam. Here, dankie vir my oë wat 'n lamp is en wat my hele lewe met skoonheid aan die brand kan steek. Laat my dit in hierdie tyd sien. Amen.